hartlike goeiemôre. A hearty good morning Ja, to dit is Namibia and the rest of the world. ja, en nie my favourite dag nie. Why? Weet jy hoekom nie dit Dinsdag is my altyd It's so? in the head. Ek weet, maar dit voel vir Alles my is asof so die naweek se dinge gedoen is. My Dinsdagoggend eers tref. It is when we are 50-year-olds behaving like 25-year-olds. Man, dit is dalk so. Hulle sê mos 'n man is net so oud soos die girl wat hy voel. Aha, okay. Ja. So ek Yes. is dalk gelukkig wat dit aanbetref. Maar môre meneer Kaufeee. Good morning everybody. vir ons kykers, Dirkas, ons lekker om het julle hier so te hê. Twee gaste vandag in die ateljee. Yes. Ons het vir Salmon Vermaak. And also Sonja Brettschneider. Ja. So ons gaan nou met hulle gesels. Ons hou hulle net besig hier in die agtergrond. Hulle moet so 'n bietjie huiswerk doen vir ons. So môre julle kan saam gesels. Dis vandag natuurlik Conservation Tuesday. Yes. Ons gesels oor natuursake, toerisme. Ons praat oor die bewaring van ons pragtige natuur en ook ongelukkig hier en daar die uitwissing daarvan. Ja. So een van die dinge wat belangrik is vir ons. And a little bit later on, we will also be looking at our series from Namibia Wildlife Protection, Follow the Tracks, one of the highlights of the week. So make sure that you stay tuned to InfoStream every Tuesday. Nee, verseker net so. So en dan moet julle ook onthou, môre is natuurlik ons Motoring Wednesday. Yes. Always on a Wednesday. We've started with it last week. Thank you very much for all the participation and participants and the advertisers. We'll have you back here tomorrow. We got a guest that will come and visit us talking about sort of like the reality of long distance biking. Okay. You know, talking about the inspiration, how to sort out your head before you just tackle 1,800, 2,000 plus kilometers. Yep. So that's one of those things that we will discuss Tomorrow, yeah. on Motoring Yeah, Wednesday. Motoring Wednesday. So in the meantime, we've got a couple of friends already on the show this morning. We're saying good morning to our dear friend Perry Soden and also Jupnel. Nice to have you guys on board. Andre Edward Karstens, guten Morgen. Môre Andre, goeiemôre. Perry, waarmee gaan julle aan? House, Jupnel sê house it. En dan sê Perry, jy kan mos sien hoe sit hulle. Hy vat weer alles literally. He's taking everything literally. Julle is welkom om hier by ons te kom sit. Nee, Souden. Maar bring net jou eie matras saam. Ja, ja. Jou matras en my kombers. Jy onthou dat ons nog eendag by Oblivion Enterprises 'n draai moet gaan Ons maak. moet daar gaan Beloftes, Hy beloftes. is genooi. En Joep, ek hoop jy het 'n fantastiese Dinsdag. Yes. Nogmaals, dankie vir jou Vrydag input. Ek het daai program gaan kyk. Want daai resepte moet 'n ou eintlik hier op die program, ons moet dit op Facebook sit. Want dis kostelike resepte. Ja. Ek wonder waar is Christian vanoggend? Hy het beloof hy bring vir ons 'n gereggie hiernatoe. Onthou jy het gister gesê hy sal eendag wel hier so opdag. Dit sal my nie surprise as dit Vrydag is. Ons hou jy daarvoor. In elk geval, kom ek wys gou vir julle hoe lyk ons motoring ad. Ja. Baie spoggerig, is eintlik baie mooi gaan hy. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ja, daar gaan hy. Daar And loop hy. we are back. Ja, nee, dis heerlik om te gesels. Baie dankie. Kaufeee, daar's nog een of twee mense lyk my wat Ja, ons het wakker vir Chara Lou, sy is van Swak op Mond. Hallo Chara, nice om jou op die show te hê vanoggend en Olien. Olien, is ook lekker om jou te sien. En dan- Thank you very much for joining us. daar uit die Kaap uit het ons ook 'n bydrae gehad. Kom ons kyk gou. Ek het nogal vanoggend gou vir genoem die ouens wat daar in die Kaap vir ons gekyk het. Maar in elk geval iemand wat aan jou bekend is. Aha. Gypsy Groer. Gypsy Groer sê ek is in die Kaap en ek luister en ek kyk vir julle bakgat. Baie dankie Gypsy. Dankie en dan Elsie Fourie. Sy het ook gesê dit gaan 'n nice Elsie program wees. het inteendeel al gisteraand gesê Ja. dat sy gaan join. Gaan join vandag. Elsie is my buurvrou. Oh, daar's Ja, sy en Hallo, Andre
En hulle kom gereeld windhoek toe. Sy is 'n gebore Namibier, haar man is 'n Suid-Afrikaner, maar hulle is die greatste mense ever. Wonderlik, baie dankie Elsie vir jou bydrae ook. Kom ons kyk gou wat gaan aan in die koerante nie. Dit lyk weer soos 'n kerktraktaatjie vandag. So maar effe. Waar is dit daar by die koerante 'n klomp wat jy hom so gevat het en dit was 'n pak van inligting. Deesdae is dit meeste van die goed skit ons uit, dis advertensies. Nie dat dit belangrik is nie, maar ons gaan nou nie al die spesiale produkte se pryse vir julle gee op InfoStream nie. Ons kan wel die ouens aanmoedig. Jy weet die Pick n Pays in die Woerman Brok spaar en daai ouens. En die home calls. Ons kan altyd by julle kom gesels oor julle spesiale produkte, maar om dit hier aan te haal gaan bietjie moeisaam wees. Goed, die boubedryf is in rep en roer. Die ouens sê dis tyd dat die regering ingryp en dat daar regulasies moet wees. Want dit sal help dat die konstruksiemaatskappye weer in orde kom en daar regmatige werk gegee word aan die wat dit toekom en nie eensydig gegee word aan buitelanders. Yes. Want dit het die boubedryf in 'n penarie geplaas die afgelope paar jaar. Because pre-COVID, we had some very interesting developments, especially when it comes to housing developments, with regards to certain developers in Namibia who over make it the last 10 to 15, maybe even 20 years, had a, shall we say, an inside track in terms of certain developments where, let's say, for example, initially there were supposed to be 10 units and everybody goes and signs their relevant contracts, which are then given to the banks as guarantee for loans. And then subsequently, once everything is built, there are not 10 units on that same earth anymore. All of a sudden it's 12 or 14. And then all of a sudden we find that 4 of them belong to that actual developer. Ja, heeltemal reg so. Dit is so, dis voorwaar so. So effectively what has happened is that when you go perhaps to an estate, I'm just saying, and you go and sign your, let's say, offer to purchase, then ultimately those developers use that as a to give to the banks as a guarantee, and subsequently the banks then give those relevant loans. But then ultimately the entire complex doesn't look the way that it was drawn in pencil. Ja, presies. In pencil. Maar 'n groot probleem, maar in elk geval die geveg is nou al jare lank aan die gang. Yes. Meneer Kitchener, die Federasie vir die Konstruksiebedrywe van Namibië sê daar is geen rede hoekom die regering verder moet sloer nie. Maar ongelukkig is wetgewing nou nodig. En daar moet nou planne gemaak word dringend. Correct. Ons het gesien op daardie inflasie charts verlede week. Yes. Het ons gekyk dat die boubedryf konstruksiewêreld is heeltemal in sy peekie om die minste And maybe now is the time to actually try and put it into a fashionable order and regulate it. So that we don't sit with the same panari. Nou praat van panaries en Panaries is ons hy klein geel voel. Nee, dis 'n kanarie. Is baie dieselfde Is dit die Panariese eilande? Die Panariese eilande, maar het gepraat van panados, disprinse en pille. Okay. Daar is 'n hele ding, 'n hele ek wil amper sê 'n nuwe baadjie wat die mediese fondse nou moet aantrek. Die Namibiese mediese fondse is opdrag gegee om die ICD-10 stelsel te implementeer. Ja. Nou dit gaan heeltemal bo kan my kop verby. Maar dit is ook te doen met regulering. Met ander woorde, as jy nou gaan en hulle moet jou kiesstand stop of trek, dan moet as ek dit reg verstaan, die tandarts voldoen aan X aantal kriteria. En daardie tandarts kan nie net sê ek het dit en dit en dit en dit gebruik en nog die en die spuite gegee. Well, that's managed care from what I understand, and one day we'll be speaking to Rudolf Versace again and he'll be able to explain it to us in more detail. But I see these ICD because the German newspaper, the Allgemeine, today, the 11th of October, is talking about the same thing as a draconian step with regards to NAMAF. Ja. So, Draconiese stappe word nou geneem om daardie mediese data te reguleer. So now what needs to happen is that medical suppliers now need to first have the right registration. Correct. And then of course over the years what has happened with medical aid funds, insurers,
they've put in place managed care divisions, where they now start keeping very, very good control as to how medical practitioners, first of all, what they do, and then also how they do it, and is it necessary to actually do it? Because we've seen some doctors over the past couple of years who, for some other reason, have been able to see between 30 and 35 patients per hour. Ja, dit is waar en dit word gesê. What the hell, dude? Daai ons ja, wel daai dokters onthou net, hy moet sy plaas betaal, plase, sy vakansiehuise, die cruisers, petrol, wildsplase en so meer. En so, maar dit werk heeltemal. And we found some of these very elaborate, shall we call them, creative medical practitioners who went into rural areas and exploited that in rural areas, not necessarily in urban areas such as Windhoek, Walvis, Swakop, wherever it may be, because those people just don't know how it works. En dan die ander ding van hierdie kodes, of die toepassing van die kodes, of die formules daaraan gekoppel, gaan bydra tot internasionale statistieke. Ja. En klassifisering van sekere medikasies en behandeling. So ek dink tog daar is baie goed aan. Soos ek sê, ek is nie 'n kenner nie. Ons sal die kenners kry, ons kyk of ons vir Rudolf aan die ander kant kry, dat hy kan kom gesels wat dit aan betref. Waarvan ek hiervan hou, is ek dink al die dokter grappe gaan nou verander. Het jy vir ons een vandag? Not for this time. Goed, dan nie vir die gesprek vir vanoggend nie. Ons praat, ons is Conservation Tuesday, ons het hartseer stories wat hulle afspeel, die mens-dier konflik neem toe, selfs hier in die stad en in ons buitewyke. Just carries on and carries on. Baba meisietjie is doodgebyt deur 'n bobbejaan. En nou wat hier gebeur is dat hierdie nedersetting en hulle beweer ook dat baie van hierdie mense wat informele nedersettings bou, doen dit nie in 'n gebied wat goedgekeur of verklaar is deur sê byvoorbeeld 'n munisipaliteit nie. Sure. Dit word onwettig gedoen in plekke waar daar juis hierdie spesifieke geval, dit is bekend dat daar 'n groot trop bobbejane bly. Daar was al ander aanvalle gewees op mense wat hierdie informele nedersetting daar begin het. In hierdie geval is hierdie babatjie, die bobbejaan, die baba gegryp en doodgebyt. Uit die aard van die saak het die baba beklei en geskreeu en so meer. Maar dis hartseer. Dis die een kant van die saak. Ja, daar's 'n lewe wat verlore is. Die ander kant van die saak is, wat soek jy daar? Hoekom het jy daar sonder enige toestemming jou huis gaan bou? Jy weet, dis net dieselfde, ek sê altyd, as ek in my sitkamer sit en hier kom 'n krokodil in. Of 'n olifant. Wat dan? Jy weet, ek gaan hom uitjaag, want dis hier sy blyplekkie, maar as ek in sy blyplek gaan, het hy mos die reg om op te tree. Yeah, and I think when we speak to Salmon a little bit later, we all know that if there are baboons, the chances that leopards are going to be there is very high. Die ding is net, daar is 'n ordening wat moet plaasvind. Jy weet, en as ons kyk na die dissipline daarvan, kan hierdie mens-dier konflik in baie gevalle die konflik gedeelte vermy word. Die laaste gedeelte van my kant af was Namibia veg met hand en tand om die back and closure uit te hou. En daar is streng maatreëls op die grense, veral tussen Namibië en Suid-Afrika, maar op hierdie stadium die direktoraat neem alles in ag en neem alle stappe om seker te maak dat Namibië skoon bly van back and closure. Ook 'n lang berig daaroor gaan lees meer in vandag se Afrikaanse koerant. And then also just on my side, I have another two stories. The Allgemeine Zeitung reports today in German, Nashornwilderei nimmt zu. That means rhino poaching is on the increase. The amount of rhinos in this year that have been poached is now at 57 in relation with 44 rhinos that have been poached in the previous year. Sad news. Ja, en dan wanneer dit vir ons gesê dat hierdie jaar 2 olifante is gepoach. En hy sê nie van watter datum tot watter datum nie. Dis al wat hier kort kom, maar dis nou vir 2022 en 8 gevalle was aangemeld in 2021. So ons kan ook by Salmon hoor of hy meer weet daarvan, maar hierdie was aangekondig deur Colgar Sekopo.
die Deputy Executive Director van Natural Resource Management. Maar dis maar net dankie Wynand vir die inligting en dankie dat jy gereeld vir ons hierdie stukkies nuus stuur. Ons waardeer dit, ons gebruik dit soos wat ons kan. Then just last but not least, in the Namibian, 2 last stories. The Namibian is reporting today sad statistics in terms of suicides. Just over the past weekend alone, 5 suicides, of which there was a pensioner of 92-year-old, a lady. She took her life at Oheti B village in Inana. So that is obviously sad news. Just other political stories still on the front page. However, remember the story that we told you yesterday with regards to B2 Gold, laying off those 200 people. The story is ongoing now. It is being said that B2 Gold misinterpreted the Labour Act when it suspended 200 workers. The Labour Ministry says the Canadian mining company B2 Gold did not interpret the law correctly when it suspended over 200 workers in the Otjikoto mine in Namibia. Quote the Namibian today, the 11th of October. So let's see. El saga continua. Ja. No? Goed, ons gaan advertensie speel en dan sê ons welkom vir Sonja. Ja. Ja, gaan ons. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. As die ander helfte. Die ander helfte. Ja, sien jy word ons reg gesien hier so uit die hoeke uit die lyne word ons reg gesien. Wie noem jy ding? Die ander helfte. Willem is Sonja se ander helfte en hy's op die show. Môre Willem, Terrence Ward is ook op die show. Christo de Klerk, die man wat jou goed rondry. Dis Lollo se man. Ja. Beter bekend, alom bekend as Lollo se man. Tia Skutte. Ja, hulle wat Christo en Lollo wat ons goed vervoer het na die Fish Eagle Rally en ook teruggebring het. Dis nou 'n klomp klere goed. Dierbaar, baie dierbaar en van soveel hou. Maar ek het gelag vir Christo Saterdag aan toe hy vir my sê, luister jy moet sorg dat daai karretjie gepak is want ek gaan dit nie nou doen nie. So. In elk geval, Tia is op. Welkom Tia. Ja, Karel Nel is op. Môre Karel. En dan Pierre wat net sê, net 'n vraag. Die klomp Vermaak mense wat so in die kampe sit en rondraak. Bedoel ek. Okay. Kan mense nie hulle gebruik om saam met die renosters te gaan en hulle op te pas nie? I think we can talk to Salmon about that, but you've got to remember, Pierre, I think that carries a certain amount of risk too. Wie vir die renoster of die soldaat? Nee. Hoe meer mense jy het wat renosters teen jou oppas, the more people are going to know where they are, and it's a fine line. Maar daar is lande waar die Weermag, maar hulle word toegeken. Right. Hulle word aangestel. Dit is wat julle doen. Julle stap saam met daai renosters. Do you know when I was in Thailand a couple of years ago? They've got around about 7,500 elephants, Indian elephants in Thailand, and there are about 3,000 of them that are free roaming. Okay. The others are being used for tourist attractions, all that kind of stuff. Each and every elephant in Thailand is chipped. And if an elephant dies in Thailand, literally within between 12 and 24 hours, the authorities are at that elephant. And then they want to know why, and they want to know how, and they ask a lot of crazy questions. Gepraat van olifante. Ons het van Sonja die mooiste foto's gekry. Ja. Ons gaan dit deel. Ek moet eerlikwaar sê, ek is 'n oud fotograaf. Kyk nou grys ek. Nie 'n ou fotograaf, 'n oud fotograaf. En het baie tyd spandeer aan wildfotografie. Maar daardie foto's is besonder. Vertel ons waar het die liefde vir fotografie en veral wildfotografie vandaan gekom? Okay. Die liefde vir fotografie is nou 'n hele ander storie. Ek is mos maar 'n hokkie mamma.
So ek gaan kyk hokkie vir my kinders en my oudste seun is verskriklik ernstig en ek is een van daai mammas wat so ooraktief is by 'n veld. Ek hardloop nog so op en af en ek voel saam. Okay. Toe vat ek nou eendag my kamera saam en ek moet nou vir ou boet afneem en alles en toe ek nou weer gaan, toe sê vir my mamma asseblief, vat net jou kamera saam. Sê voel jy wil skree dan druk jy maar net daai knop. So dit begin nie. Dit is my kamera en fotografie en ek kry toe vir my langer lens want ons gaan kamp nou of gaan uit so af en toe. En daar het my liefde vir natuur. Nie net ek is 'n natuurmens, my pa het in natuurbewaring gewerk, so hy het ons lief gemaak vir die natuur, die diere en olifante is my gunsteling dier en hulle is so majestic en saggies en om 'n foto te kan neem om hulle in aksie te sien hoe gentle hulle met mekaar is en ek glo 'n foto moet vir jou iets sê. As jy hom sien moet jy weet wat daar aangaan. Ja. A photo tells a story, a thousand words. So let me tell you, I've known Sonja for I think 25 years on end, and I kind of a couple of years ago went through this on Facebook, this transition of Sonja's going into the photography thing, and she had her camera out and all that kind of stuff. And then when she posted those elephant photos that I've got one specific one, I hope it's on here just now, I literally almost fell off my chair. And the way that you managed to capture those animals at that moment is, I tell you something, it's in my mind not amateur photography. Is jy 'n baie geduldige mens, geduldige ma, geduldige vrou? Glad nie, maar vir een of ander rede as ek 'n kamera in my hand het, kyk die kamera gaan altyd saam. Ek het eendag gaan squash speel, toe ek by squash kom het ek my kamera sak gevat in plaas van my squash. Ja. Doen nie meer foto's van die my kamera gaan oral saam en maar om die natuur bring die rustigheid in jou uit as jy net kan sien wat hulle doen, hoe hulle respek het vir mekaar as dier, dis ongelooflik. En daai spesifieke foto het ek in Irene by Camp Elephant geneem en hy het daai jaar die tweede prys gewen in 'n fotokompetisie. Ons gaan die foto's vir julle wys. Ja. Kom ons doen dit sommer nou. Let's do it. Dan daai foto's nou. So tell us a little bit more about these Die photos. mics is oop, so jy kan ons vertel. Daai stof is absoluut nie geëdit nie. Dit is hoe hulle daag gemaak het. Daai spesifieke enetjie het van die trop af weggeloop na my toe. Ek moes lense verander, het so naby hy gestaan. Daai was Etosha. Dis Okakuyu. Right. Ja, daai is Okakuyu spesifiek. Al die ander daai is nou. Whoa. Ja, ek wil hom nog op canvas sit en That's unbelievable. Daai is 'n ongelooflike foto. hy is ook nie geëdit nie, so hy is soos wat hy is. Ja, hier Daai is is 'n Rhino. renoster. Ek het hom gefotoshop om te wys hoe verdwyn ons renosters op die stadium as jy kan sien hoe die lig van daai kant af kom. Ja. Ons gaan nog gou weer so een keer deur. Terwyl ons na die foto's kyk, wat se lens, jy praat van lense verander, wat se lens gebruik jy? Ja, daai tyd het ek gebruik 'n Sigma Tamron lens. Ek gebruik 'n Nikon kamera, maar ek was so gaaf geweest, ek het maar daai kamera vir iemand gegee wat hom nodig gehad het. Hy het hom daar gevat, hy het die kamera uitsom. Is dit een van daai spesiale mense? En wat se f-stop gebruik jy veral met daai foto's waar jy die stof sien? Weet jy, ek kan nie onthou wat spesifiek was daai geweest, maar dit was so in die ingewing van die oomblik. Ek dink ek kon kamera gestel het nie, maar daar behoort jy wil jy eintlik soveel as moontlik van die hele omgewing hê. Ja, ek so jy kan nie 2.8 hê, maar dan verdwyn nie. Ja, so jy probeer om sodat jy soveel as moontlik kan hê. Ja, daai is spesifiek. Was 'n mooi wye hoek daai. Daai was my wide angle lens wat ek gebruik het, maar anders There's my favorite. Dis mooi. That's just so Ja, stunning. ek wil hom nog op die canvas sit in my huis. Maar baie geluk. Kom ons praat van die benadering tot wildfotografie. Vat jy jou eie tyd af? Met ander woorde, ek wil amper sê sonder jouself af en fokus dan op daai dier. Ja, ek kan nogal op my eie gaan sit vir ure en ek kan 'n klomp foto's neem. Want elke beweging wat hulle maak is interessant. Ja. As daar 'n babatjie is. Deesdae het ek nou in hierdie jare nog nie so baie gaan toer en gaan reis nie. Maar ek sal bitter graag, want ek het nou weer 'n nuwe lens gekry en hom uittoets. Ja. So ek wil bitter graag my idee, my idee is as mense sulke foto's kan neem opvuil of wat en dan daai geld skenk aan mense wat die bewaring vir ons Ja, dis baie mooi. Jy weet die teruggee vir ons natuurouens wat so mooi na ons natuur kyk. Ek dink as iemand nou belangstel in wildfotografie,
of enigiets wat die natuur aanbetref. Wat se advies sou jy gee? Waar begin 'n mens met dit? Jy moet eers 'n liefde vir die natuur hê en dan natuurlik geduld 'n bietjie. Jy hoef nie, ek meen al wat ek ken vandag, ek is 'n amateur, ek het maar YouTube University loop doen. Bietjie ge-YouTube en gekyk en oom Scott Hurt van Otswaronga, hy's 'n welbekende fotograaf. Hy het my baie, as ek sukkel dan bel ek oom Scott en dan het hy my gehelp. Jy moet net letterlik die aksie neem, want soos jy sê, 'n foto tel 'n storie. Jy wil vir die mense daar buite wys hierdie diere, bewaar hulle. Kyk hoe mooi is dit. And from what I understand is also when it comes to wildlife photography, one of the most difficult ones is bird photography. Bird photography is not as easy as everyone thinks. So, ek het eendag het prof Proseski het vir my gesê dat as jy voëls afneem, die fotografie en hoekom dit so moeilik maak is, dat die voëlkenners, die ouens wat die foto's publiseer, sal nie 'n foto gebruik as jy nie al twee die oë sien nie. Ja. So if you take a profile shot of a bird. Jy kan, maar jou beste foto, heeltemal reg. Jy die dimensie nodig, jy die koppie nodig, die snavel en al twee die oogies. Moet jy ten minste kan sien. En jy het 'n groot kamera nodig vir volstruise, want hulle is so groot. Nie 'n groot kamera nie, 'n kamera met 'n lang lens. Jy het tyd en hy voel mag vlieg, so dit is heeltemal. Sê deel met ons een van jou mees kosbare oomblikke in wildfotografie of wildsfotografie. Weet jy dit, ek moet sê dit moet daai olifantfoto wees, want dit is die eerste keer in my persoonlike lewe wat ek sien hoe olifante bad met stof, hoe hulle self nadat hulle gedrink het. En dis hoekom ek het hordes van daai tipe foto's en die stof wat gegaan het met daai prentjie was my ongelooflik gewees. So daai was vir my 'n stilstaande oomblik vir seker 'n halfuur wat ek klomp foto's geneem het. Wat tyd van die dag was dit? Want daar's nie baie skade. Dit was namiddag 4:00. Ek dink 5:00. Just before sunset. And that of course brings out certain colors and all that. And I mean there it is. That is just this is the photo that won second place in it. Stunning photos. And I've got to tell you about a couple of comments that are coming through here. The people are absolutely amazed. Sonja, well done. Ek wil net goeie so Linda Governor kom Linda is Sonja se suster. Sy sê nee, die renoster is my gunsteling. Okay, by all means. Karitjie sê baie awesome foto's Sonja. Karitjie is natuurlik nou in Henties Baai. Karel Nel sê pragtige foto's. Baie mooi foto's Sonja. Betsy de Kramer. Dis my eie ma. Dis jou ma. Sy sê pragtige foto's my kind. Well done mamma, baie dankie. Pragtige foto's en pragtige vrou. Ja, hier's op hierdie Souden vra, ek weet nie of dit vraag is of hy maak dalk net 'n statement. Hy sê ek dink babas afneem is moeilik, veral as die mammies by is. Ja, ek het 'n paar van dit ook doen omdat ek portret doen. Ek doen troues, ek doen 'n gereelde paar foto's. Jy kry mammas wat sommer met hulle selfoon hier voor wil staan terwyl jy neem, so daai het ek ook al gekry. Ja. Matriekfoto's. En troufoto's. Dit is ongelooflik. Troufoto's is so sad. Daar het ek my geduld geleer. Egskeidingfoto's is cool. Ek wil dit nog doen. Want daar's bitter min van begrafnisfoto's, want dit hou. Weet jy, ek het begrafnisfoto's toevallig vir my swaar ook geneem en dit is my baie kosbaar want jy neem spesiale oomblikke. And very emotional, né? Baie emotional, want dit is herinneringe van dit wat jy het. So dit is baie emotional, maar dit is tog so mooi as jy na die tyd gaan kyk wat jy vir hulle die memories kan afneem van die familie en goeders, Is jy nog beskikbaar om foto's te neem? Kan mense jou boek? Ek is nou geboek. Ek het Vrydag my eerste matriekafskeid weer gehad hierdie jaar. Well done, Sonja. Okay, so where can people get hold of you if they want to book Sonja for your photography needs? Ja, julle kan vir my mail by bookings@ssphotography.com.na. Or they can find you on Facebook. Of on Facebook, SS Photography. Ja, baie sterkte vir jou. Baie dankie. That was so cool. Regtig waar besonder. Ja, baie thank you Sonja, baie dankie. Dit was baie nice. Enigiets of enige ander foto's hê of oomblikke wat jy met ons wil deel, is jy baie welkom hier by ons. Jy kan enige tyd kom kuier by ons. Goed. Dankie. Advertensie en dan nooi ons vir Salmon. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today.
Are you the type of person who cares more about product warranties? Did you know that you can get a mattress with warranties of up to 20 years? However, things like exceeding the weight limitation on a mattress can void your warranty. Get a peace of mind by getting the right mattress for your weight. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13, Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial. Daar sê. Salmon, welkom hier. Kort kennisgewing. Kort kennisgewing en Ek raak nou so 'n celebrity. Ja, ons sal moet begin, ja, jou fanklub. As een van julle dalk nie kan opdaag in die oggend, vra maar vir my of ek Ons gaan jou aanvat op daai ene. Verseker. Ek het amper, wel, ek het na jou gaan soek. Toe ek by jou ander helfte het ek toe daar 'n koeldrank gaan drink wat ek moes tyd opmaak voor my volgende afspraak. En toe het ek so geleer dat jy in Suid-Afrika is. Okay. Maar ek wou so, ek weet waar jy is. Jy kan nie heeltemal wegkruip nie, want ek het jou eintlik gaan soek om te kyk of jy nie Vrydagoggend wou met die manne praat oor kos maak net op die ingewing van die oomblik. Maar ek dink ons 'n volgende keer kan ons jou voorkeer vir daai ene. Ek is nie 'n groot kosmaker nie. Ek is 'n braaier. Ja, dit was in Maar meeste ek doen ook in die eenvoudig van my vermoë. Dit is heeltemal reg. Salmon, ek wil begin deur baie dankie te sê dat jy die reeks aan ons beskikbaar gestel het. And over the last, I must say, 3 weeks, the people, the info streamers out there are absolutely mad crazy about your series called Follow the Tracks. So I'd just like to, first of all, say thank you to you for making that available to us, InfoStream, and also to show the world. But they absolutely can't wait for Tuesday so that they can see the next episode. Nee, verseker. I must say the purpose of the follow the tracks episodes was actually for the foreign market. Right. Because I believe that Namibians know the differences between the animals that I discuss. Okay. But then I realized that not many people understand the difference between, for instance, a birchall and a mountain or a Zebra. A zebra. Yes. Or the black and the white rhinos. Yeah. So, yeah. Jy is heeltemal reg. En ek dink 'n mens sal geskok wees as jy regtig ware opname gaan doen, veral onder die jeug. Ja. En ons gebruik een keer 'n week gebruik ons daai video van jou dogter en haar oproep tot aksie. En ek dink dit raak baie van die mense en die ouers wat sê luister, doen ons genoeg, weet ons genoeg. My kind het 'n spontane natuurlike belangstelling in die natuur, maar dit gaan nie help hy sit hierso en computergames speel in die sitkamer nie. Dit gaan nie werk nie. So die aanloop tot daardie reeks was om vir die buitelandse mark te leer. En vertel ons bietjie van die ontwikkeling episode na episode toe. Ja, ek het ervaar dat ek genoeg kennis het om dit te kan deel met 'n groter groep mense as net met die ouens met wie ek saamwerk. Ja. My kliënte per se of my employees per se. En toe het ek met Caleb Sindano gepraat. Ja. Hy's 'n videographer. Hy's 'n man wat films al gemaak het in sy lewe en 'n baie bekwame ou. En ons het begin om 'n reeks, die idee is om 'n 21 episode reeks te maak. Ons het tot by 7 gekom sover, so ons gaan nou binnekort, want ek seker eers vroeg volgende jaar gaan ons met die res weer aangaan. En ons het begin om elke ding, dus ek sê altyd die amazingness van die video's is daar's baie meer agter die skerms wat gebeur het as wat ons op die oog af sien. Dit lyk net maar sommer so. Ja. Maar die weet elke stukkie footage, elke foto, elke video, elke ding is fisies deur ons gesoek en afgeneem. Ja. Ons het nie stokfotografie gebruik. Fantastic. Dit is 'n redelike omslagtige proses gewees. Hy luister vir ons en hier sy boodskap. Ek dink dit is 2017, 2018 saam met Salmon Vermaak die Follow the Tracks video wat die mense het reeks gedoen waar ons het 7 episodes gedoen. Wat regtig ons was in die veld, in die bos, tussen die diere deur en dit was altyd saam met Salmon 'n vreeslike groot pret saam met hom op 'n produksie, veral as hy met Engels praat, want van daai diep Engelse woorde kom met 'n F vooraf uit, maar ek sal nou kyk in die week, ek is net in Ketmans besig om 'n video-opleidingskursus aan te bied vir die week, maar dan sal ek kyk, as ek nou in die week tyd kry in die aande of dalk oor die naweek as ek terug is in Windhoek net so. Hy ja, daar's wat net gesmaan in elk geval wat hy gesê het is hy gaan kyk of hy vir ons
van die hoogtepunte klips en goed kan Daar sal stuur. 'n paar beeps met inkom. Ja. Ek was so die lang F soos 'n zebra wat ek gebruik het. Ja. Nee, ek het dit so aanvaar. Maar ek sien uit daarna. Fauna en flora. Ja. Ons het nou jy praat van werklik in die natuur wees om ek wou amper sê daai rou footage te kry. Enig van sy soort. Jy gaan dit nie weer kry nie. Wat was jou ervaring met wild? Ons het met Sonja gepraat oor die geduld wat jy moet hê en want die natuur, jy kan nie vir daai olifant of renoster sê staan stil nie, jy weet. Hoe het julle die natuur beleef en ervaar? Ja, dis nou juist presies wat die ding so omslagtig gemaak het. Dis omdat daar soveel tyd in agter die skerm ingaan. Ja. Ek bedoel die eerste episode gaan ons oor die wit en die swart renoster. Ja, Ek onthou spesifiek daai wit renoster bil. Ek sit so en ek vertel vir Caleb hoe trek hulle inteenlik wys vir hom, ons neem dit af, hoe sleep hy sy agtervoete en daai tyd daar's 'n wit renoster bil nie ver van ons af nie en daai tyd toe doen hy dit en hy urineer, hy bloot toe sy merk. En Caleb was gereed om dit af te neem, maar ons het seker 'n uur gesit en hom dopgehou en verskillende foto's en stukkies video's en footage geneem. En op die einde van die dag toe kry ons die regte Fantastic. Ja, enetjie wat ons van Weet jy praat. Kaufee, ek dink dis ook 'n gepaste tyd om ons volgende episode te speel. So kom ons kyk daarna en dan kan as ons klaar is kan Salmon vir ons ter afsluiting net weer 'n oorsig gee en dan gesels ons ook sommer oor die kursus. Hello and welcome again to this new episode of Follow the Tracks. Today we follow the tracks of the springbok and the impala. Now, both antelopes are part of the smaller antelope group of animals here in Namibia. The name springbok is derived from the Afrikaans word which means spring, jump, and bok, which means goat or antelope. So it's a jumping goat actually, and it's a very good description of the way they normally flee when they are scared. Springbok have the ability to jump quite far and high, like with most of the antelopes. When frightened, the springbok has a way of jumping in a vertical type of jump where the front and back hooves are together, and they can jump very high in that way, and it's also called pronking. This behavior is called pronking. It's almost like showing off. Springboks are very well adapted to the desert and the dry areas of our country, and if you look at the springbok's color, it has like a cinnamon brownish upper part. The lower part of the antelope is white in color. That is to deflect the heat of the hot Namib sand. The spoor of the springbok and the impala are more or less the same, although the impala is a little bit bigger, and both of them use dung middens to deposit their dung. The impala, on the other hand, as I said, is a larger animal than the springbok, and impalas can jump up to 10 meters far and 3 meters high at a time. Like the springbok, they live in huge family groups and they are very prone to predators, especially the young ones. It is a fact in the wild that almost half of newborn impala lambs fall prey to predators in the first 2 or 3 weeks after birth. An interesting fact about the female impala is that she can delay giving birth to the new lamb for almost a month, waiting for conditions to become more favorable. Different from the springbok, the impala females do not have horns. It's only the males, and the males have normally huge, beautiful horns, while the springbok, both sexes have horns. During the mating season, the impala ram used to show off to the females by puffing up his tail, and it's quite a beautiful sight during the early rainy season to see the different impala rams showing off to the females. Springbok are some of the fastest small antelopes in Namibia, and I think in the world for that matter. It has been recorded that a springbok can reach a speed of up to 85 kilometers an hour. While on the other hand, the impala is not that fast. It can only reach up to 60 to 65 kilometers an hour. Again, we have come to the end of this episode where we are following the tracks of various animals in Namibia. Be sure to join in for our next episode. We look forward to talk to you again. Namibia Wildlife Protection is an anti-poaching company. We specialize in the protection of farms, livestock, game, and especially the white and the black rhinos here in Namibia. We also make use of international volunteers to assist us in our goal to protect these precious animals.
please feel free to contact us should you wish to become part of our volunteer program. Nou daar zijn mannen, dis 'n pragtige stukkie There we werk have daai. Ek wil tog weer net omdat Caleb die moeite gedoen het. Kom ons kyk of ons sy hele boodskapie kan luister. Ek dink dit is 2017, 2018 saam met Salmon Vermaak die Follow the Tracks video wat die mense het reeks gedoen waar ons het 7 episodes gedoen. Wat regtig ons was in die veld, in die bos, tussen die diere deur en dit was altyd saam met Salmon 'n vreeslike groot pret saam met hom op 'n produksie veral as hy met Engels praat want van daai diep Engelse woorde kom met 'n F vooraf uit, maar ek sal nou kyk in die week. Ek is net in Keetmans besig om 'n video-opleidingskursus aan te bied vir die week. Want as ek kyk, as ek nou in die week tyd kry in die aande of dalk oor die naweek as ek terug is in Windhoek, net so 'n paar van die bloopers bymekaar trek en maar ek sal eers vir Sallies wys dat hy nou nie hartseer raak oor sy lang F-bom woorde as hy sukkel met die diep dingels nie, maar in elk geval dit was 'n heerlike series gewees en soos altyd ek agter die kamera het geweldig baie geleer van verskillende diere. Verskeie diere is goed en ek het redelik baie al geleer met my dokumentêre wat ek doen oor diere en goed, maar dis altyd iets nuuts, 'n klein detail wat mense geweet het nie. So absoluut behalwe dat Salmon altyd 'n groot geniet is om te sien hoe hy sy stories vertel. Is dit lekker inligting. Ek dink iets wat oud en jonk net mee kan deel want dis in die natuur tussen die diere wat die hele produksie plaasgevind het. So dankie Dirkas en Sallies. Ja, ons sien mekaar volgende week as ek terug is in die dorp. Daar's hy. Daar's for Caleb. Excellent, dankie. Caleb Sandano, the producer of these kind Hy of het vir ons die spesiale boodskapie gestuur. Yeah, fantastic. Toe ek vir hom laat weet ons gesels met jou. The interesting thing about Namibia Wildlife Protection is that the last course for the year is starting on the 21st of November. Yep. So there we have it. Kom ons kry 'n bietjie inligting rondom dit. Wat gaan die kursus behels en so meer en so meer. Dis ons bied elke tweede maand mos nou maar die 10 weke anti-poaching kursus aan. Ja. Ek het toevallig hierdie week toe ek ingegaan op 'n Suid-Afrikaanse soortgelyke maatskappy se webtuiste. Ja. En hulle bied dit vir 3 maande aan, maar dan sit hulle nou 'n klomp ander goed ook nog by. So destyds het ons baie sterk oorweeg om dit langer te maak. Ja. Al is dit net 6 weke. Ja. Right. En op die einde van die dag het ons ook besef, ons wil 'n ander mark bereik. Meeste van die mense wat na ons toe kom uit die buiteland uit. En hulle kan nie vir 3 maande kom. Hulle sê dit werk met anti-poaching opleiding so met ons buitelandse volonteërs kan jy maar kyk, dis altyd hier van 28, 30 en ouer af, jaar oud wat hulle kom, want hulle werk vir hulle eie geld. Ek verstaan. Want die jonger geslag moet die ouers voorbetaal, die ouers te bang om hulle kinders te stuur om anti-poaching kursus te doen. Ja. Okay. So nou jy kry nie, jou kliëntel is jou werkersklas tipe ouens. Ja. Dis nie jou jong mense wat net uit die skool uitkom nie. Ek praat van die buiteland. Right. En daarom is dit nodig dat 'n ou nie te lank maak nie. 10 dae is vir ons 'n perfekte kombinasie van waar ons 'n klomp goed hoë impak energie en inligting kan insit. En ja, dit werk vir die Namibiese mark ook goed en die Suid-Afrikaanse mark, vir die local mark. Salmon, hoeveel van hierdie studente is suksesvol aan die einde van die kursus? Maak dit en hoeveel val uit gedurende die kursus? 90% ten minste suksesvol. Is dit dis goed. That's a very good percentage rate. En hoeveel en wat s'ie om en by die presentasie, ek bedoel sommer net duimsuig van die ouetjies wat regtig waar dit loopbaan maak. Baie van dit nie baie gaan in anti-poaching per se in nie. Baie die wat wel in dit ingaan is maar wat ons aanstel. Okay, ek verstaan. Maar wat wel so is dat baie boere hulle kinders, hulle seuns en dogters na die kursus toe stuur sodat hulle kan teruggaan plaas toe en die beginsels daar gaan toepas en na eie plase beveilig. Well, there you have it. Baie belangrik. And not only that, when we were at your camp, at Camp Rhino, we spoke to the one gentleman, and it's quite interesting how he explained to us the synergies as to how he
uses the anti-poaching course. He's a qualified electrician, and he qualified with the Namibian Institute of Mining and Technology. However, he decided that he wants to apply his electrical work to farms and lodges and being in the bush, and for example, you might need to have a water pump installed and electricity and all that kind of, and lodges, and you find yourself in an environment where you have to know, first of all, how wild animals react, what type of poaching can occur, and all that. So he basically used it as an add-on, which is stunning, which is absolutely brilliant. Sê gou 'n bietjie vir ons wat se kursusse, kom ons sê nou maar die vakke wat ingesluit word in so 'n kursus. Net om die ouens 'n bietjie lus te maak wat na die program kyk. Ons fokus baie op vuurwapenhantering, taktiese beweging en vuurbeweging, op die wetgewing rondom wanneer jy mag skiet, wanneer jy nie mag skiet nie, wanneer jy hoe jy jouself kan verdedig, mag jy arrestasie uitvoer as 'n siviele persoon mag jy nie. Yes. As jy die arrestasie uitvoer en die persoon weerstaan. As weerstand, Ja, resist, soos hulle in Engels sê, wat jy kan doen om die resistance te oorkom. Dan gaan ons oor baie sterk op spoorsny en spoorsny tegnieke en die opvolgoperasie rondom spoorsny. Ons praat oor gevaarlike diere, dangerous animals. As jy 'n gevaarlike dier so olifant, 'n sequoia, luiperd, leeu, 'n renoster, noem dit. Selfs 'n bok wat gekwes is, selfs 'n slang of 'n skorpioen, die hele toetie, hoe hanteer jy elke een onafhanklik. Ons praat oor selfverdediging en arrestasie tegnieke. Selfverdediging werk met op twee maniere. Die een is offensief en die ander is defensief. So offensief is wanneer jy arrestasie sou uitvoer as 'n siviele persoon en die persoon resist your attempt to arrest him. Wat kan jy doen offensief om die resistance te oorkom? Andersins as jy dalk aangehou word of aangeval word of beroof word, hoe jy jouself in so 'n situasie kan verdedig. Ek sê altyd ek is glad nie 'n martial arts expert nie, inteendeel. Maar ons het oor die jare het ons 'n ding geformuleer rondom selfverdediging wat op 4 beginsels, 4 pilare gebaseer is. En as jy die 4 pilare verstaan, dan help dit jou enorm. So en nog 'n klomp first aid, crime scene prevention, hoe om 'n misdaadtoneel te beskerm en te bewaar. En dan survival, né? Oorlewingstegnieke. Want jy's in die bos, jy's basies word jy oorgelaat aan die natuur. Hoe om water te kry, hoe om vuur te maak, hoe om vir jou skuilings te bou, ensovoorts. Navigasie natuurlik. The comments are coming in, just let you know that you now got it out of the horse's mouth. All the details regarding the anti-poaching course. But what I've also done is I posted the link of Namibia Wildlife Protection. You can find all the relevant details there. In the meantime, let's just have a look at a couple of the comments coming through. Karikies Karsten sê, goeiemôre Sallies. Berry Sound sê, meeste van ons gebruik Engels net in selfverdediging. So dalk moet dit deel van jou selfverdediging kursus. Engels met die lang Lizelle Kotse sê, sy love die show Salmon. Alwyn Grom sê, Salmon Vermaak is hoogs professioneel in kliphard. Ons weet dit. Piet Spies. Dankie alles. Piet Spies uit Suid-Afrika, Bloemfontein sê, môre liewer laat as nooit, baie pragtige program. Dankie Salmon. Karikie sê, lekker om Namibian celebs te ken soos Sallies en Caleb. Dankie vir wat julle doen vir wildlife in Namibia. Pierre Souden sê, Salmon, of hy vra, is dit waar dat die Botswana regering die groen lig gegee het dat stroopers geskiet mag word? Dit is inderdaad waar, maar dit kom van Ian Khama af, toe hy nog president was. Hy het gesê, skiet eers, dan praat ons later. Dan vra ons later vra. Right. Maar nou moet ek ook sê, 'n stroper, selfs in Botswana kan 'n stroper nie geskiet word as daar
as daar nie redelike kos voor is. Ja, sure. Dis 'n baie sensitiewe onderwerp om net te sê stroopbestak skiet door. Maar ja, Botswana is ongenaakbaar. Ja. Inteendeel, hulle het mos nou daar is mos nou die konflik tussen Namibië en Botswana. Daai vissermanne oor die en selfs die poachers wat inkom van Namibië in Botswana wat hulle eenvoudig doodskiet aan die Botswana kant en hulle nie eens oor die rivier vat nie. Hulle laat hulle daar die wilde diere dat die aasvoëls hulle kry. Ja, en die familie kan nie by hulle uitkom. Ja. So Perry's, okay, dit was Perry's se vraag en dan John Du Plessis vra Salmon is 'n legende en 'n rykdom van kennis en ondervinding. Dit is die kommentaar. En John is vir die eerste keer op die show. Ja, nice om vir John te sien. Ja, self 'n ou wat lief is vir die natuur. Daar het julle dit. So as julle meer wil weet oor die kursus, dan gaan besoek daai webwerf, die inligting het ons gepos. Ja. En ons Facebook page is baie aktief. Ja. Gaan follow ons op Facebook en dan kry jy al die inligting soos wat dit deurkom. Daar is dit baie dankie. Ons wil net nog gou hierdie klein insetsokkie speel vir julle. Die inligting, die Kaufeee, Karel Kaufeee verkeerde ad volgen, maar dit maakt nie saak nie. Dit sê nog steeds Kaufeee. Ja, natuurlijk. Maar dat was verlede naweek so goed. Julle moet nou in die toekomende naweek sien wat gaan gebeur. Maar Karel, ek waarborg jou, jy sal ons dit regstel. Jy hoef nie daaroor te bekommerd te wees nie. Ek dink die hoeveelheid Kaufeee, ek wil amper sê erkenning wat ons gee, sal help. Ek beloof dit vir jou, so ons sal die regte ene laai. We are aiming to please. Ja, daar is dit. Salmon, laaste gesprek, laaste bietjie bydraes vir ons vir vandag. Want ons gaan jou dalk eers weer sien as jy terugkom van jou. Nee, daar is nog tyd. Dis November eers. Dis nog eers lank, ja. Nog lank. So ons gaan die volgende reeksie speel. Dit sal lekker wees om jou en Caleb saam hier te kry. As hy nou daai insetseltjies vir ons gaan maak en dit bymekaar sit. Dit sal wonderlik wees. Ja, of selfs hy alleen as hy nou volgende week terug is, dan kan julle met hom praat. Ja, ek het vir hom gevra hy moet asseblief my laat weet as hy hier is. As ek nou nie op 'n Dinsdag beskikbaar is, dan kan hy alleen gaan. Hy weet nou van meer van die agter die skerm. Ja. Goed, hy sal vir jou die dingetjies speel. Laat ons net die F-woorde reg kry. Kaufee, hoe lyk ons weer vir? Okay, the weather for today, the 11th of October, the interior partly cloudy and hot over the central high grounds. Elsewhere partly cloudy and very hot. It will be windy over the interior. Ek kry nou al 'n bietjie warm. Dis baie warm, want ons het daai waterkoelere afgesit volgens. Miskien moet ons een of ander tyd met 'n swembadmaatskappy 'n onderhoud. Something like that. Sit binne in die swembad. In the meantime, the coast partly cloudy and mild to warm with a wind moderate to fresh southerly. Maximum temperatures for today in Windhoek 35, Walvis Bay 20, with Swakopmund also at 20. Ondangwa and Omusia 36, Ondangwa at 38. Maltaheur today at 40. Korigas at 41. Dit is verskriklik. En Mariental at 42. Ja. Hy gaan 'n bietjie warm raak daarso. Keetmanshoop 36, Gobabis 36, Buitepos 36 en kom my gunsteling dorp is natuurlik Tsumeb. Vandag ook 36 met Otjiwarongo ook 36. So that gives you the temperatures for the country north, south, west. Kyk, gisterand was homself lekker warm geweest. Ek glo jy in die storie dat die ou mense het gesê dat as jou aandtemperatuur warm word en nader kom aan jou dagtemperatuur, is die kans vir reën groter. Dit gaan seker dan saam met die humiditeit, ja.
Ja, dit is so ietsie nie, want en dan is ek seker daai ou vlieswolkies wat ons vanoggend gesien het, gaan dalk iets vir ons bring. Yes. Ek wil net vir julle sê en ons moet erkenning gee aan hierdie maatskappy. Hierdie klein dingetjie, daar's hulle. Dankie aan Warta. Ja. Baie dankie. Julle het ons lewe verander of spesifiek Monique. Want ons het altyd gesukkel nou hoe ons hierdie apparaatjies hou ons nou dop en kyk hoe ver is die batterytjie, gaan dit maak, gaan dit nie maak nie. En toe het sy gesê, weet julle wat? Kom ek gee vir julle hierdie skenking. Yes. En dit het ons lewe verander want ons het altyd op bystand het ons batterye, die wat gelaai is en die wat gelaai moet word. Ja. So en ek noem dit pertinent vandag omdat Warta en Monique so baie doen vir omgewingsbewaring. Ook baie duisende dankies vir jou. So dis dit. That's it. Sallies, baie dankie. Dankie Salmon, thank you. Baie dankie. 'n Lekker dag en dankie vir jou wonderlike bydrae. Goed, dan gaan ons. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.